16 Corners Episode 1. Stand by. Lights, camera, action. Luister ons, ek pagamisa na jy vir my stem sy sana. Nou maak prop vol in dood. Ek het die tyd verspeel nie. Nou maak ek vol. Kos maak vol. Okay, ek so in dood. Kat! Nee, maak toch man. Daar zit 3 corners in, daar is 16 corners. Zijn naam is ook dood en hij is kort. Hij is zoetas. Director, maar hij was al recht. Hou jou bek, ik paraat. Ik denk die holle uit, of het jullie niet holle niet. Okay, director. Tota katsu baby. Nee, goes. Vat 5. En jy? Iemand sis in dood. Wie is binnenkant die telefoon? Awe, Happy New Year, my bra. Hey, what you want? Nie eers 'n Happy New Year draggie. Say, wat gaat daar voor jou help? Anyway, kykie, wat maak jy? Ik was bezig om hondenkos te gee. Van wanneer af het die man aan honde? Van vandaag af. Blijf ons soos honde. Was deel van die movie. Roger. Okay, bra, kykie. Het jy nie 'n paar aardappels en 'n eie aan nie, man? Man is droogdreis. En vraag wat jou die poutje. Ik hoor ze was die hele feest op jullie huis.